Ons het al gepraat oor die wegraping. Ons het al gepraat oor die wederkoms van Jesus Christus en natuurlik die finale dag van oordeel. Maar die Here druk dit baie baie sterk op my om hierdie woord weer duidelik, hard en duidelik vanoggend vir julle te kan gee. Hier's baie geestelike leier wat praat van 'n wegraping en weet jy wat nie, ons sal nie deel wees van hierdie merk van die dier en verstaan jy, en ons moet die beeld aanbid en die dier aanbid en ons gaan nie deel, die Here gaan ons kom wegraap. En ek sê vandag vir jou, dis 'n leen uit die put van die hel uit my liewe broer en suster. Luister baie baie mooi, uit my hart, uit my mond uit, sê ek vandag vir jou, dat die wederkoms van Jesus Christus, die wegraping, die finale dag van oordeel, op een dag sal plaasvind, wat die trompet blaas, Jesus Christus kom af, en hy sal sy engele uitstuur na elke windrigting, toe noord, oos, suid, wes, en die kaf sal van die koning geskei word, en daai dag sal die kinders van die Here skitter in die son, in die lig van die son, in die koninkryk van God, en die wat sonder, wat disrespekvol, wat goddeloos onheilig is, daar sal 'n gewenende geknars van tande wees, want hulle sal in die hel ingewerp word. Verstaan jy, Jesus Christus het nooit leers gepraat nie, en dit wat ek uit my mond uit sê, moet ek mos natuurlik stawe bevestig, dit waaroor alles gaan. Die Here gee vir my 1 Tessalonisense vers 4, 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 18, luister na die woord van die Here vanoggend. Dit sê ons vir julle op grond van wat die Here gesê het, ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdaal. Allereers sal die wat in Christus gesterf het uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in, die Here tegemoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde, baie belangrik. So die ontslapenis gaan die wat nog lewe, of die wat lewe gaan die ontslapenis glad nie voorwees nie. Daar sal 'n tyd kom wat die trompet blaas, wat die Here self sal afkom, en daai dag sal die bokke en die skape geskei word, die kaf van die koning geskei word. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te lees is 1 Johannes 4 vers 1 tot 6. Drink hy koppie koffie, luister wat die Here vanoggend vir julle gee. Geliefdes, moenie enige een glo wat sê dat hy die Gees, die Heilige Gees van God het nie. Want daar is nou reeds baie valse profete in die wêreld. Maar ondersoek elkeen, ondersoek of sy Gees van God afkomstig is. Hierin ken julle die Gees van God, die Heilige Gees. Elkeen wat bely dat Jesus werklik die Christus is wat mens geword het, het die Gees van God wat van God afkomstig is, baie belangrik. So jy moet glo dat Jesus die Seun van God is, dat hy die Christus is, die Messias, Immanuel, God by ons. En elkeen wat dit nie van Jesus bely nie, het nie die Gees wat van God afkomstig is nie. Hy het die Gees van die Antichrist, die Gees van wie julle gehoor het dat hy kom en wat nou reeds in die wêreld is. Julle behoort aan God, liewe kinders, en het die vals profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is groter is as die duiwel wat in die wêreld is. Hulle behoort aan die wêreld, en wat hulle sê is dis van die wêreld afkomstig, en die wêreld luister na hulle. Ons behoort aan God, en wie vir God ken, luister na ons. Wie nie aan God behoort nie, luister nie na ons nie. Hieraan kan ons die Gees, die Heilige Gees van die waarheid en die Gees van die dwaal leer onderskei, die Antichrist. Baie belangrik, verstaan jy, hoe kyk die Here, hoe praat hy, hoe lei hy, hoe versterk hy ons deur sy woord. Nog 'n skrif, 1 Korintiërs 12 vers 3. Daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê vervloek is Jesus, nie deur die Gees van God praat nie. En niemand kan sê Jesus is die Here nie behalwe deur die Heilige Gees. Baie baie belangrik. Johannes 1 Johannes 5 vers 10, wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot 'n leenaar, omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy Seun gelewer het nie. Jy weet, baie mense is ateëste, hulle glo nie in Jesus Christus nie. Baie is in ander gelowe en sektes vasgevang,
Maar hoor hierdie baie belangrike skrif wat die Here ook vir julle gee vanoggend. En dit is Johannes 3 vers 18. Luister baie mooi, maak jou oor toe. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. So by God is jy reg of jy is weg, klaar, end of story. Vertel, ons gaan nie compromise, ons gaan nie lou halfhartige Christene wat so bietjie van die wêreld, bietjie van die Here wil weet nie. In hierdie wêreld is jy net 'n vreemdeling, net 'n kuiergas. Dit wat jy voor jou sien is net tydelik, is nie vir ewig nie. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins.